Manet, Manet my. Ja, mens kan aanneem jy was redelik geskok geweest toe dit gebeur het. So ek dink as jy, ek gaan vir jou geleentheid gee om net vir 'n bietjie lig te skyn op hierdie vraag. Daar was ongelukkig twee meisies wat regtig van die begin af ons almal, ek dink meeste van ons het deurgeloop deur hulle en ja, dit Dan was moet jy ongelukkig jy ook ons moet sê nou wie. Nee, ja, ek dink dit is nodig nie. Wie dink julle is dit? Charlene en Marita, wil julle weet wie? Charlene en Was hy? Marita. Daar praat sy. Okay, Charlene en Marita. Ja. Wat het dit te doen met jou verhouding met Roan? Ek sal graag wil weet. Okay, want nou gaan ek aanhaal wat hy gesê het en dan wil ek hê jy gaan nou Dis geleentheid hoe ek kry sê. om jouself te verdedig hier. Hy het gesê jy het twee persoonlikhede. Wat Ja, bedoel hy met wat dit? baie sleg lyk, maar 'n mens kan net soveel vat ook en op 'n stadium moet jy vir jouself opstaan. Ek het gesê daai vorige dag of die dag het ons het almal buite gesit op 'n tafel. Ek het langs 'n persoon gesit hier, die hele tafel was vol. Jy onthou die tafel onder die boom. Nee, waar ons lekker gekuier het by die Lapa soms bietjie mekaar, en sy het omgekom en sy het snaakse aanmerkings begin maak. Heel uit haar Aggressief. uit die prim en proper ordentlike Okay. maar So net wie sy is. katterige aanmerkings, agressiewe aanmerkings, lelike aanmerkings wat 100%. dit nie lekker gesit het by jou nie. Ja, en dit is, ek sê dit is wat gebeur het. Okay. Kom ons bewerkstellig dit nou. Daar was geen derde party invloed gewees teenoor jou. Ek stem nie saam nie. Okay. Nie eens JP nie. Nee. Okay. Want Ek stem nie saam nie. Manet, ek weet jy was baie duidelik verlief op Roan. Sure, hoekom, waarom is ons daar? En dit was 'n skok. Ja. Dit was nie vir my 'n skok dat ek huis toe gegaan het nie. Die rede is, dit het regtig vir my gevoel asof Roan, hy probeer verskoning soek. So Jy gee vir haar beduie die met jou closure dan. hande. Gee vir Mense haar het die dit van jou closure. gesê. Ek en jy gaan nou nie meer saamwerk nie, Maar maar het met die jy overnight het ons elke het liewe jy nie ding in die top vyf uitgepraat. al klaar gesê jy kry jou rok reg vir die finale nie? Ons almal het dit gedoen. En weet jy wat? Ek weet nou presies, dit is Charlene, presies waar Ek het dit dit op nou kamera vandaan gesê. kom, Ek het né? dit op kamera gesê. Toe ek huis toe gegaan het, het ek nog steeds 'n make-up artist gereël vir die drie meisies wat daar is. Dit was nie 'n ek is so seker ek gaan deur nie. Jy sê ietsie en dan verduidelik jy verskriklik daarna om dit reg te justify en jy maak ons die hele tyd seer. Jy het heeltyd sulke klein stab, jy stab ons die hele tyd en soos ek sê, ek kan jou nog steeds met ek het regtig probeer. Ons het gepraat oor worship in die gym. Ek het jou naels so gedoen, like my hart was regtig dat ons 'n goeie verhouding het. Maar nou selfs as ek goeders terugkyk op die show en die goeders, nou maak allerhande behind the scenes goeders my die hele tyd sin. Dink jy Charlene het 'n invloed gehad op die Ja. feit dat Roan jou huis toe gestuur het? Ja, So jy glo nog steeds ons derde partye betrokke tussen die ek glo aftrek? dit is 'n samevatting van baie goed wat nie net Okay. binne 2 dae gebeur het nie. Okay. Okay. Dis reg. Het jy duidelikheid? Dis fyn, ek is happy.